Hallo Annelie! Goed en met jou! Goeiedag! Ek gaan vir jou een druk gee mag ek. Dis reg! So, so geluk met jou wonderlijke prijs! Ach, baie, baie dankie! Jy is ons volgende roommake-over wenner. Annelie, dis ons vertrek. Yes. Kyk mooi hoe lyk hy nou, want binnenkort kan hy nie meer so lyk nie. Maar vertel vir my, wat is jou planne vir die vertrek? Deel met my jou idees. My boetie het nou 'n seentjie, 'n babatjie is 7 maande oud. Ja. So ek wil dit graag vir hom 'n speelkamer maak en as hy hier na toe kom, dan kan dit sy kamer wees. Hier is al die gedagtes. Oeg, wow. Wat ek vir mekaar gesit het. Okay, so daai swaai idee is my oulik. Hoe oulik is hierdie wasgoedpennetjies waar hy, waar jy sy kunswerke kan sit, maar waar jy ook van jou persoonlike goedjies kan vas. Goed, hierso is die kleure wat ek voorstel. Okay. Goed. Hoe voel jy oor al die idees wat jy pas gesien het? Ek is baie opgewonde en ek hou rarig baie, baie daarvan. Ek sien ongelooflik baie uit. Is daar iets wat jy wil verander of iets waarvan jy nie gehou het? Nee, ek hou rarig van al jou idees en ek vertrou jou 100% op dit. Nou toe, kom ons kyk wanneer gaan ons afskop. Doodreg. Ek kan nie wag om weg te spring met hierdie projek nie. Hou ons YouTube kanaal dop om te sien hoe hierdie interessante projek vorder.